Slenderwonde, waar jou gesondheid 'n leefwyse is. Dr. Annelies Geldenhuys is 'n Slenderwonder geakkrediteerde dokter. Ons gesels bietjie met haar oor gewigsverlies vanmôre. Goeiemôre dokter. Môre Swan, dis lekker om met julle te gesels vanoggend. Nou vertel vir ons bietjie van Slenderwonder. Hoe lank bied jy dit aan jou praktyk aan en waarom glo jy daarin? Wel, so aan my blootstelling aan Slenderwonder het eintlik 'n hele paar jaar terug begin, in 2012, toe ek self 'n Slenderwonder pasiënt was. Ja. Ek is bevooroordeeld oor die program want ek weet dit werk omdat ek dit self gedoen het. As dokter bied ek die program vir ongeveer 5 jaar aan en die resultate daarvan is absoluut ongelooflik. Dit is my voorreg om die gewigsverliespad te stap met my pasiënte. Ja. En wat is die verskil sien jy in die algehele gesondheid en die lewensingesteldheid van die pasiënte wat op Slenderwonder gaan? Wel, ek dink dit is belangrik om te besef dat oorgewig en obesiteit vir ons 'n risiko is vir soveel kondisies. Van hoë bloeddruk tot cholesterol, selfs tipe 2 diabetes, dit verhoog ook jou kardiovaskulêre risiko. So iemand wat baie gewig het om te verloor, val reeds in 'n mediese hoë risikokategorie. So by uitstek, as jy dan die gewig verloor, sien ons 'n verbetering in daardie kondisies of die risikoprofiel vir daardie kondisies. Byvoorbeeld iemand wat 20 kg verloor wat 'n hoë bloeddruk leier is, baie keer sien ons dat die medikasie of verminder is of verminder kan word of wel heeltemal gestop kan word, definitief slegs onder die toesig van hulle dokter. Sjoe, en so dit maak nie net 'n verskil in terme van jou gewig nie, maar ook in terme van jou algehele gesondheid. Absoluut. So ja. Gesondheid is bitterlik belangrik. Ons weet ook dat lewenskwaliteit net soveel deel is van jou gesondheid. Ja. As jou gewig jou lewenskwaliteit begin inperk, met ander woorde, jy kan nie met jou kind op die mat sit en speel nie of jy kan nie buite wees nie of jy voel ongemaklik om jou skoen vas te maak, is dit dinge wat op 'n daaglikse basis 'n impak het. Verloor jou gewig, raak gesond en verbeter jou lewenskwaliteit. En ja, dis waar Slenderwonder inkom. Waarom dink jy is dit spesifiek belangrik dat 'n mens 'n gewigsverliesprogram volg onder die toesig van 'n mediese dokter in plaas van net op jou eie? Wel, so, en ek dink ons het bietjie daaraan geraak al klaar. Ons weet dat dit baie keer met oorgewig en obesiteit sekere mediese kondisies gepaard gaan. So dit is die een aspek daarvan om daai onderliggende kondisies moontlik aan te spreek. 'n Ander belangrike punt om te onthou is dat onder die toesig van 'n mediese dokter, soos op die Slenderwonder mediese gewigsverliesprogram, word daar nie net na jou gewig gekyk nie. Daar word na jou totale liggaamsanalise gekyk. Op 'n mediese gewigsverliesprogram is dit belangrik dat ons seker maak dat ons die regte komponent verloor. So ons kyk met 'n liggaamsanalise na byvoorbeeld hoeveel vet is in jou liggaam, hoe lyk jou waterstatus, wat is jou totale gewig, wat is jou spiermassa, en dis dinge wat deurgaans gemonitor word. En dis ook seker wat bydra tot die feit dat Slenderwonder anders is as ander mediese gewigsverliesprogramme op die mark, né? Absoluut. Behalwe daarvoor, dit is belangrik om te besef dat mediese gewigsverlies of volhoubare gewigsverlies impliseer 'n leefstylverandering. As mense vra baie keer vir my, maar dokter, wanneer gaan ek nou weer normaal kan begin eet? En die realiteit is dat dit jou verwysing van normaal is wat jou in 'n oorgewigsposisie gekry het. Jou norm verander. Jou norm verander. So onder leiding van Slenderwonder wat 'n holistiese benadering tot mediese gewigsverlies bied, is daar ook ander ondersteuningsplatforms. Daar is byvoorbeeld 'n ondersteuningsgroep op Facebook. Daar is dokters wat die program aanbied wat dan die pad individueel saam met hulle pasiënte stap. So dit maak 'n ongelooflike verskil om te weet jy's nie alleen nie. Absoluut, ja. Sjoe, dankie vir die goeie werk wat jy ook doen van 'n mediese kant af. Dit was lekker om met jou te gesels. Dit was baie lekker, dankie so aan. Vir Dr. Annelies of 'n ander geakkrediteerde Slenderwonder dokter in jou omgewing, gaan sommer nou na slenderwonder.co.za. Slenderwonder, waar jou gesondheid 'n leefwyse is.